Broers en susters, hartelijk welkom bij ons eredienst vanochtend. Mag dit voor ons elkeen een verrijkende geleentheid wees, om op hierdie besondere manier weer saam rondom die woord van die Here bij mekaar te mag kom. Ontvang met de biddende hart die seëngroet van ons hemelse Vader. Ek stel my vertrouwen in die Here. Ek vertrouw op hom. Ek wacht op die vervulling van sy woord. Ek wacht op die Here meer as wat die wachters op die more wacht. Wachte op die more. Wacht op die Here, Israël. Want by die Here is daar trouwe liefde. By hom is die verlossing zeker. Hij alleen zal Israël verlos van al zijn zondes. Sommigen vertrouwen op strijdwaans, en anderen op perde. Maar ons vertrouwen op die naam van die Here, ons God. Geliefdes, genade en vrede, wordt die rijkelijk geskenk van God ons Vader, van Jezus Christus die Here, en van die Heilige Geest. Amen. Geliefdes, tot lof van die Here, twee liedere na mekaar, gesang 157 en dan direct daarna gesang 157, net die eerste vers en dan gesang 177. Broers en susters, ek wil graag vanoggend twee gelykenisse met u deel. Die eerste eenetjie uit Markus 4 vers 26 tot 29, baie kort, maar een baie diep sprekende gelykenis wat die Here vir die tye waarin ons lewe vir ons vertel. En dan die tweede een kom uit die Matteus Evangelie, hoofstuk 13, 24 tot 30. Maar kom ons lees eerst saam Markus 4 vers 26 tot en met vers 29. Die opskrif is die gelykenis van die saad wat vanself groei. Die gelykenis
van die saad wat self groei. Verder het hy gesê, met die koninkryk van God gaan dit so. Iemand saai die saad op die land en gaan slaap en staan op, dag na dag en die saad ontkiem en groei. Hoe weet hy self nie? Vanself bring die aarde die graan voort. Eers 'n halm, dan 'n aar, dan die volkoringaar. En wanneer die graan ryp is, steek hy dadelik die sekel in, omdat die oestyd daar is. Broers en susters, en dan die tweede een wat ons gaan lees is Matteus 13. Dit gaan oor die gelykenis van die onkruid tussen die koring. Die gelykenis van die onkruid. Hy het nog 'n gelykenis aan hulle voorgehou en gesê: Die koninkryk van die hemel kan vergelyk word met 'n man wat goeie saad op sy land gesaai het. Een nag, toe die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid tussen die koring gesaai en verdwyn. Toe die groen koring opskiet en in die aar begin kom, het die onkruid ook sigbaar geword. Die slawe van die boer kom sê toe vir hom: Meneer, het u nie goeie saad op die land gesaai nie? Waar kom die onkruid dan vandaan? Hy antwoord hulle: Dit is 'n vyand se werk. Die slawe sê toe vir hom: Wil u hê ons moet dit gaan uittrek? Nee, sê hy, as julle die onkruid nou by mekaar maak, sal julle die koring saam uittrek. Laat altwee saam groei tot by die oes. In die oestyd sal ek vir die wat oes sê: Maak eers die onkruid by mekaar en bind dit in bondels om dit te verbrand. Maar bring die koring na my skuur toe. Geliefdes, net tot sover ons voorlesing vanoggend uit die wonderlike woord van die Here. Geseend is ons wat hierdie woord hoor, dit glo en elke dag in ons hart so gaan uitleef. Kom ons bid saam terwyl hy so bly sit. Hemelse Vader, dwars deur die wêreld word u woord vandag op soveel plekke, in soveel kerke, in soveel huise, oor soveel sosiale media verkondig. Elke mens assosieer iewerster in hulle lewe met u woord. Dankie dat ons ook vanoggend op ons besondere manier ons oor by u mond kom plaas. Op ons besondere manier ons erediens inklee. Op ons besondere manier, Here, u wil hoor spreek. Here, ons kom uit die wêreld en ons kom sit vanoggend in hierdie kerkgebou. En ons moet onderskei tussen die waarheid en die valsheid. En net u woord is daarvoor genoeg. Genoeg, Here, om te kan onderskei wat u van my en elkeen van ons in die wêreld verwag. Dat ons die onkruid van die wêreld wat tussen ons groei en daagliks ons lewe bedreig, Here, sal raak sien. Dat ons dit sal uittrek, dat ons verwyder van dit sal lewe en dat ons
die kracht van die woord elke dag zelf zal ervaren. Dank je, Heere, dat u voor ons in hier die wereld geplaatst hebt. En dat ons hier die maand Oktober bietjie kan nadenken in die prediking rondom die rol van die kerk in die wereld van elke dag. Heere, ons als gemeente sit vanochtend om u te hoor spreek. Gebruik vir my as instrument om die kracht van u woord duidelijk te maak. Maar Heere, laat dit nie my woorde wees nie. Mag ek maar net die voertuig wees waardeur die woorde gedra word. Mag ons elkeen wat hier sit vir oggend u hoor spreek en nie vir my nie. Hoor ons gebed, Heere, en maak dit nou stil in ons tot u lof alleen. Amen. Broers en susters, kom ons sing voor die prediking gesang 196, daarvan die eerste en die vierde vers staande. Broers en susters, as ons hierdie jare kalender uitgegee het, sou u op die Oktober maand kalender sien dat Oktober maand in die kerklike jaar ons die thema bietjie saam oordink van kerk en wêreld. Die thema van die rol wat die kerk in die wereld moet speel. Daarom wil ek vir die volgende paar sondae saam met u bietjie oordink oor die rol van die kerk in die wereld. Ek wil aan die begin sommer dadelijk die vraag vra, en dit mag dalk klink of ek negatief is oor dit. Vra die vraag, het die kerk nog enigszins een invloed in die wereld? En ons moet oopkop oor dit dink. Verander die kerkse optrede nog mense se levens? Is die kerk nog relevant? U moet bietjie hierdie week gaan dink 'n bietjie oor dit. Gaan dink 'n bietjie oor die rol wat die kerk in die wêreld moet speel.
Hoekom vraag ik die vraag volgend? Broers en zusters, als een mens kijkt naar die al leer wordende en die kleiner wordende kerken in gemeentes wat gesluit wordt, dan wil een mens dit waag om te zeggen: heeft het nog het doel dat die evangelie verkondigd moet worden? Heeft die kerk nog het doel op aarde? En dat is harde vraag om te vragen. Want broers en zusters, ons zien dit in onze eigen kerk. En toen komt zo 2 jaar terug, of bietjie minder as 2 jaar, die COVID-pandemie. En hij saai nog een groter verwoesting om kerken tot niet te maken. De regering zit ook niet daartoe bijgedragen om die kerk te proberen staande hou nie. Want die kerk is tans nog steeds die een wat die kortste aan die kortste eind kry. Met die toegevings wat sogenaamd gemaakt wordt. Al kan ons nou in die nieuwe verlichting daarom 700 binnenhuis wees, kan dit bij je begrafenis nog net 100. Maar ons kan gaan in honderde in eetplekke sit, ons kan in honderde in winkelcentrums rondloop. Maar mense wat kom afscheid neem, is nou die mense wat die moeilijkheid maak. So daar is het klomp goeders wat in my eie gemoed nie sin maak nie. Wat gebeur met die COVID-pandemie? Gemeentes, in ons eie gemeente, doen groot moeite om erediensten en die bediening van die woord van die Here levend te hou. Ons doen moeite om die bediening actueel bij ons lidmate uit te brengen. Ons stuur dit, ons neem dit op, ons stuur dit uit die erediensten, plaas dit op die sociale media. Die tye wat ons lidmate nie kon besoek het nie, en daar het ernstige siekte of die afsterwe van liefdes, het ons boodskappe, stemboodskappe opgeneem om troos en bediening en ondersteuning op die manier aan daar die gesin te lever. Maar steeds meet ons die sukses van de gemeente, broers en sisters, baie kere aan die kykergetal. Baie van ons lidmate sê, ja, maar julle sit die eredienste op, maar dan kyk daar net so 60 of 70 mense na die eredienst, in die tyd toe ons glad nie hier in die kerk is nie. Dis teleerstellend, sê die lidmate. Kom ons hoor wat sê die Here vanoggend vir ons. Oor sy woord en oor sy kerk in hierdie wêreld. Ek dink ons meet baie kere, broers en susters, 'n kerk of 'n gemeente se sukses aan getalle. Hoeveel 100 sit hier in die erediens? Is daar plek vir 'n muis? Ons meet baie kere die sukses van 'n gemeente oor hoe groot is ons begroting en hoe suksesvol hanteer ons ons finansies. En so kan ek vir u 'n klomp menslike standaarde wat ons toepas en sê, maar die groei van die woord word deur hierdie dinge gemeet. En dit is vir ons ook belangrik. En daarom wil ek hê ons moet mooi hierdie twee gelykenisse vanoggend hoor. Ons moet oppas, broers en susters, dat ons nie die sukses van 'n gemeente
ook net meet aan ons sondag erediensten nie. Die kerk in die verlede het een vraaglys gehad, een ABC jaarverslag, wat ons moet statistiek gee van hoeveel lidmate woon die erediensten by. Wat zeker nodig was. Maar hoor baie mooi, hoekom vraag ik vanochtend hierdie vraag? Ons moet oppas, dat ons nie die prediking ook meet aan wie preek nie. Ja, ons groei vas aan mense. Ons hou van die aanbiedingsstyl van predikers. Ons hou van hulle persoonlikhede. Maar hoor mooi, elke dominee dwars oor die wereld, elke pastoor dwars oor die wereld, elke prediker van ochtend dwars oor die wereld, is maar een instrument in Gods hand. Ek staan voor ochtend hier als een instrument wat God gebruik om sy woord mee te vervoer. Hoekom luister ek na een preek? Is die vraag wat ek vir ochend met u wil deel. As ek vir elkeen van julle een briefie sou gee en sê, hoekom het jy vir ochend kerk toegekom? Dan hoop ek, julle skryf daarop om God te hoor praat, om Godse boodskap vir my persoonlike lewe te hoor. En broers en susters, dit is so belangrik dat ons vandag moet dink oor dit. Ek hoop nie, u skryf daar om jou dominee te kom hoor en te sien nie. Wat ook reg is, maar dit moet nie oor jou dominee gaan nie. Want as dit oor jou dominee gaan, waar is die ouwens wat nie hier is nie? Na wat er dominees luister hulle dan? Dit moet gaan, broers en susters, oor om God se woord te hoor. Hoe belangrijk. En dan is ons hier uitstap net nou. Wat maak ek en jy met hier die gesaaide woord van elke sondag? Sê ons, jong, ons dominee het weer ons gelooi van die kansel af sondag. Of vat ons daar die woord wat hy of sy gebring het, en ons sê, dat die Here het met my gepraat, deur daai besondere teks. Wat beteken dit vir my lewe vorentoe? Want broers en susters, hoe groei die woord van die Here? Daarom dat Jesus vanoggend vir ons iets groots wil kom leer. Ons kop wil oopmaak deur hierdie kort twee gelykenisse wat ons saam gelees het. Wat gaan oor die saai van saad, die saai van die woord, die bring van die waarheid teenoor die onwaarheid. En verduidelik hierdie twee gelykenisse verder vir ons hoe God groei en vrug dra in die geloof laat plaasvind in mense se lewens en in die wêreld waarin ek en u elke dag lewe. Die Markus gelykenis wat ons gelees het, kom net in Markus voor. En die Matteus gelykenis wat ons gelees het, kom ook net in Matteus voor. Kom nie by die ander evangelies in die Nuwe Testament ook na vore nie.
Jesus vertel vir ons van die koninkryk van God. Nou, ek en u leef met die idee en die doel om as ons aan die einde van ons aardse lewe kom, ons die koninkryk van God te kan beerwe. Maar mag ek vanoggend vir u sê, die koninkryk van God is nie net in die hemel nie. Die koninkryk van God is hier. Elke dag leef ek en u al reeds deel van die koninkryk van God. En daarom, die verhaal van Godse koninkryk word vir ons in die Markus evangelie en hier die gelykenis vanuit die saaier se oogpunt, van die kant van die saaier af vertel. En gaan kyk maar weer in vers 26 en 27. Die saaier is hier aan die woord. Wat staan daar? Heer Jesus wil vir ons sê, die koninkryk van die Here is soos 'n man wat die saad, en hier staan, op die grond sou saai en dan wegloop van dit af. 'N man wat die saad saai en dan vergeet hy daarvan. Hy draai om en hy gaan aan met sy dagtaak, dag na dag. Hy gaan nie weer terug en gaan kyk wat gebeur met daai saad nie. Dan staan daar in daai kort gelykenis, terwyl die saad ontkiem en groei, weet hy nie hoe dit gebeur het nie. Dink maar aan ons boeregemeenskap. Hulle gebruik nou wel kunsmis en as dit gereën het, maar hulle ploeg ook daai aantal landerye, saai, en dan gaat hulle huis toe, en gaan aan met hulle verdere boerdery, en daar die saad in die grond ontkiem, op sy manier, sonder dat die boer een verdere inspraak in dit het. Na hierdie lekker reën van die naweek gaan ons weer sien, hoeveel plantjies en hoeveel stukke grond gaan opskiet, daar waar 'n plantjie ontkiem het, waar 'n saaitjie ontkiem het in die grond, en hy breek die grond. Niemand van ons het eers geweet, daar is 'n plantjie daaronder nie. Maar hy ontkiem, die saad ontkiem, en hy word die plantjie. Dit is dus nie die grond wat in die eerste plek die groei veroorsaak nie. Dis die saad self. En hoor mooi, wat is die saad in hierdie evangelie? Dis die woord van God. Die woord ontkiem in jou lewe. En is so belangrik, broers en susters, dat ons hierdie woord ons eie sal maak. As ons na vers 28 gaan kyk, dit is die saad self wat inherent die krag tot ontkieming en groei besit. Ek kan onthou in my laerskool, daar moes ons boontjies in watta toe sit en dan moes jy hom net nat maak. En dan daai boontjie ontkiem en die klein prantjie het so tussen die watta uitgekom en dan het hy 'n boontjieplant gevorm. Om vir ons die groeiproses van die ontkieming van 'n boontjie te leer. Presies so gebeur dit in jou lewe. Die woord wat ek vandag hier verkondig, is God se woord, nie my woorde nie. Dit kom in julle harte in. En daar ontkiem dit. Dit ontkiem en jou verstand verwerk dit. En jy reageer op die woord, nie op wat ek gesê het nie. Jy reageer op dit wat in hierdie Bybel staan. En dit laat jou kind van die Here word en kind van die Here bly.
Al het ek die woord gebring, is dit nie ek nie. Godse woord. Waar die saad toegelaat word om sy werk te doen in die grond, daar sien ons die resultate. Daar sien ons die vrug. As daai boer weer by sy landerye verby, dan sien hy die klein mielieplantjie staan. Sê oor 'n week daar verby, is dit weer groter. En oor 'n maand of drie is dit 'n oes. Sonder dat hy elkeen gaan nat maak het elke dag, elkeen. Hulle spuit wel vir onkruid en al die goeders. Maar hoor mooi, in die saad lê die krag om te ontkiem, om jou lewe te verander. En dan verduidelik hy so mooi, hy sê, hierdie ontkieming begin klein. Hy noem dit in die eerste gelykenis 'n halm. Dis eers 'n halmpie wat jy sien. Die volgende sien jy iets groters, die aar wat ontstaan. En na 'n periode, nadat die groeiproses voltooi is, sien jy die voltooide koringaar. En as hy ryp geword het, staan daar, dan word hy afgesny. Dan word hy geoes. Broers en susters, en so werk die woord in ons lewe. Daai saad ontkiem in jou lewe wanneer jy God se woord hoor. En dit word maar eers 'n halm, dan 'n aar en dan volwassenheid. So groei ons. En ons hoop dat ons eendag as ons aan die einde van ons aardse lewe kom, ons geestelik volwasse sal wees. Ek het gesê, ek hoop aan die einde van my bediening het verstaan ek 10% van God se woord. Dan dink ek het ek 'n suksesvolle omgang met God se woord gehad, want dit is te enorm om alles te verstaan. Maar daai woord ontkiem elke dag in my. En daai woord vorm my. En daai woord vat my lewe vorentoe. Broers en susters, die tweede gelykenis wat ons gelees het, gaan oor die onkruid. Die onkruid wat tussen hierdie saad kom. Die vrugbare saad, die koringsaad. Ek en u leef in 'n wêreld waar ons moet onderskei tussen reg en verkeerd. En jy kan nie 'n keuse maak tussen reg en verkeerd as jy die reg nie verstaan nie. As die woord van God nie in jou ontkiem het nie, sal jy die onkruid wat so deel van jou lewe elke dag wil word, en mense so deel van jou lewe wil maak baie kere, kan onderskei nie. Daarom moet ek en u in ons lewe begin fokus op wat gebeur met die saad in my lewe. Wat gebeur met die woord van God in my lewe? Wat maak ek met daardie woord? Daarom, wat is die doel van ons prediking? Wat is die doel van vanoggend se erediens? Geliefdes, om ons te wys dat die krag van die koninkryk lê in die woord van God self. Die woorde wat jy lees, die woorde wat jy hoor, wie dit ook al preek. Met ander woorde, soms mag ons wonder of ons prediking, ons goed bedoelde motiverings, die onderrig wat ons doen, nog enigszins 'n verskil in mense lewens doen. Dan plaas die Here 'n stopteken voor elkeen wat so dink en sê, dit gaan nie oor die mense inset nie. Dit gaan nie oor wat die mens doen nie. Dit hang nie van 'n mens af nie. Al gebruik die Here mense.
gaan oor sy woord. Wat gebeur met die woord wat ek hoor? Godse woord. Daarom is dit nie woorde wat mense oortuig om hulle te bekeer en die Here as verlosser aan te neem. Dis die woord self deur die werking van die Heilige Gees. En dit maak bietjie 'n verskil in ons lewe, nê? Hoe werk die, hoe ontkiem die saad in elkeen van ons se lewens? Die Here Jesus het juist hierdie gelykenisse vertel om sy disippels en ons te waarsku teen die verkeerde opvatting dat daar spesiale krag in prediking is of in die persoon wat preek. Ek is bang ons aanbid baie kere die dominees en die pastore en die predikers en die evangeliste in plaas van dat ons God aanbid. Geliefdes, die mag van die koninkryk is nie van die mens afhanklik nie, maar van die inherente krag wat die woord in my lewe het. En dis so belangrik. En dit gaan daar wees. Daar gaan predikers wees tot die einde van die wêreld. Maar die woord bring die verandering. Laat ek die woord toe om in my lewe te ontkiem. En ons begin, soos Petrus sê, die Petrusbrief sê, ons begin met die sagte kossies. Ons begin met die katechese, ons begin met die klein goedjies. En dan word die kos al hoe sterker, al hoe vaster. Maar dis steeds die woord wat in my ontkiem word. Broers en susters, wat is ons verantwoordelikheid as mens? Vandag sal julle nou vra. Wat moet ons as mens doen? Julle sit elke Sondag hier. Die belangrike verantwoordelikheid wat hierdie twee gelykenisse ons wil leer is, hoor die woord. Hoor nie vir Piet Estreisen nie. Ek is die mikrofoon waardeur die woord gebring word. Hoor die woord wat gebring word. Gaan lees daar die woord elke dag. En sien hoe daar die woord jou lewe vorm en ontvorm. Sien hoe daar die woord jou geloofsoë oopmaak vir elke dag om besluite in jou lewe te neem. Besluite van wat is reg en verkeerd. Wat verwag die Here van my? En daarom, uit hierdie twee gelykenisse, word ons optrede prachtig omlyn op twee maniere. Ons het in die eerste plek die verantwoordelikheid om die woord wat die saad is te ontvang. So jou plek in die kerk, jou plek by jou huis, jou plek waar jy na die woord van God luister of kyk, mag nie leeg wees nie. Dis die eerste, ons moet die woord ontvang. Ons moet die woord hoor en ons moet daarop reageer. Die woord ontkiem in jou. Die woord maak jou onrustig. Die woord sê vir jou, dit wat jy nou beplan het, is verkeerd. Nie die dominee of die pastoor of wie ook al wat dit vir jou sê nie. Dis die woord wat dit vir jou sê. Ons moet daardie saad koester. Net soos jy jou huis oppas, net soos jy jou eiendom oppas, net soos jy jou lewe oppas, moet ons hierdie saad koester elke dag in ons lewe. En, laastens moet ons
die woord toelaat om my lewe te laat groei. Ek moet aanbeweeg saam met hierdie woord en sterk word in hierdie verwoord. En soos ek sterk word, moet my lewe 'n getuie word van wat die woord in my lewe gedoen het. En moet dit aansteeklik wees vir ander mense. En daarom gebruik die Bybel dan, word 'n medewerker om die woord te versprei. Elkeen van julle is dominees. Laat die woord toe om te ontkiem in jou lewe. En die groei wat plaasvind in jou lewe, moet ander mense se lewe aanraak. Ek bid, mag die Here vir ons gee, dat ons God se woord altyd sal hoor, wie dit ook al bring. God wat praat, sy woord wat ons aanspreek. Broers en susters, seën vir elkeen van julle. Ons het die beste groeimiddel in ons lewe. Kom ons gebruik dit elke dag. Die Here het ons in hierdie wêreld geplaas om sy woord te hoor en kragtig te laat word. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam terwyl jy so bly sit. Vader, dankie dat u woord genoeg is. Dat ons nie ander middele en menslike standaarde nog moet byvoeg om van ons lewe 'n sukses te maak. Lei ons deur u Heilige Gees, dat u woord, Vader, elke dag in ons sal ontkiem. Al bring wie dit, dat dit u woorde sal wees, wat ons indrink en toelaat om in ons te groei. Here, mag ons ook help dat die onkruid verwyder sal word. Maar mag ons optrede as medewerkers ook so wees, dat die ontkieming van u saad ook in daardie mense se lewens kan plaasvind. Ons is klein, Here, want ons oortree op soveel terreine as dit kom by die krag van u woord in ons lewe. Ons vergryp ons aan menslike, maar Vader, ons hoor u nie, ons sien u nie, ons beleef u baie kere nie, want ons hou vas aan mense woorde en nie aan u woord nie. Koester ons in hierdie week, Here, en dra vir ons, en mag ons weet, u is in beheer, nie die mens nie. Dit vra ons alles in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, gesang 219, die tweede vers ons slotsang. Na die seëngroet sing ons as wegsending 471. Thank you.
Broers en susters, ontvang met de biddenaar die seën van die Here. God wat vrede gee, sal by julle allemaal wees en bly. Amen. Broers en susters, net enkele afkondigingen wat ik met u wil deel. U het in die week nou verneem van die verslapping reels wat toegelaat is deur die regering rondom die COVID, dat ons nou na vlak 1 toe beweeg het. Die protocol reels geld nog steeds, maskers, sanitizing, sociale distance. Maar ons kan daarom nou so'n bietjie meer mense in die kerk toelaat. By een begrafenis, soos ek die prediking gesê het, hou hulle nog maar steeds by 100, wat vir my een baie, amper sê ek, lelike woord, reëling is. Ons gaan probeer kyk, ons kan tans so 170 lidmate in die kerk huisves. Ons sien die getalle groei, daar is maar nog een groot versigtigheid, maar ons gaan kyk of ons getalle dalk so na 200 kan kry, as ons kyk die banke wat oop is, tussen en dalk nog een plekje kan insit, en steeds by die protocol reëls hou. So broers en susters, baie dankie vir julle wat nou al reeds weer terugkom kerk toe, dis vir ons so lekker om julle te sien, nou mense het so die band verloor met mekaar in die tyd, so motiveer ook die ander lidmate om te kom. As ons net by die reëls hou, as jy siekerig voel, dan bly jy by die huis, dit het ons gesê, asseblief. Ons wil nie verder bydra tot die verspreiding van die pandemie nie. So dis die eredienst is normaal 9:00, gaan nou weer aan. Ons kategese, as die skoolvakansie klaar is, gaan ook by die eredienste dan weer begin, en hulle is tans, is hulle in die Lapa, is ons kategese kinders in hulle klassies verdeel. Broers en susters, dan het, wat die vraelys betref, een woord van oprechte dank vir elkeen van u wat reeds daar die vraelys oor die Quo Vadis, die pad voor en toe vir Wonderboom gemeente, ingevul het, en vir Joan aangestuur het, of kom inhandig het. Ons het 'n teikendatum van Dinsdag gestel. Ons sal graag wil hê dat ons die massa van hierdie vraelyste teen Dinsdag in hê. Sou u nou 'n dag of twee laat is,
gaan dit nie 'n krisis wees nie, ons wil soveel as moontlik. As jy nog nie 'n vraelys gekry het nie, dan is daar in die konsistorie gedrukte vraelyste in koeverte, wat jy kan kom haal om invul en om terughandig. Die van jy wat dalk vergeet het van hom, vul hom asseblief in en stuur hom elektronies, of jy kan hom by die kerk kom inhandig. Nou kom ons tref die reëling vir hierdie week. Dominee Lillian is met die DPS huiskinders op 'n uitstappie, so sy is nie dinsdag op kantoor nie. U is baie welkom om môre en dinsdag, of deur die loop van die week as u hier verbykom, net die pastorie te druk en oop te maak, en ons sal daai toegeplakte vraelys ontvang en vir jou dit gee. So moenie bekommerd wees omdat daar nou dinsdag nie kantoorure is. Ek wou myne nou dinsdag bring nie. Bring het gerus. Ons, daar sal iemand by die pastorie wees om dit te ontvang. Dankie vir julle openheid. Nadat die vraelys verwerk is, sal ons die resultate met u by 'n gemeentevergadering deel en ook u gaan die besluite neem oor die pad vorentoe. Dan woensdag is dagbestuursvergadering van die kerkraad, 5:00 die aand. Ons dagbestuurslede neem kennis asseblief. Dan die Silverheug gaan bietjie op 'n uitstappie die 12de Oktober, dis hierdie dinsdag oor 'n week. Ludwig Rose toe, lekker ontbyt eet daar. Is daar nog plek? Liter, die mense kan nog vir julle bel. So die van julle wat nog lekker wil saam uitstappie, hulle sal vir julle die detail gee. Die Bybelverspreiding blikkies moet inkom, broers en susters, want dit moet getel word, en die einde van die maand moet ons daar die geld oorbetaal aan die Bybelgenootskap. So al die blikkies en pillowers wat julle het, asseblief, bring dit vir ons terug. U kan nou ook in die week dit bring as jy dalk hier verby ry of nie 'n ander dag kan nie. Dominee Lillian is donderdag weer op kantoor. Sy is met die kinders weg tot en met dinsdag en dan donderdag is sy weer op kantoor. Broers en susters, dit wat die afkondigings betref, my bede is mooi spoedige herstel vir ons lidmate wat siek is. Ons het nog nie weer verneem van ons lidmate wat COVID nou onlangs opgedoen het, die wat het opgedoen het, het mooi herstel, en ons vertrou dat dit met almal sommer mooi en goed sal gaan. Sterkte vir almal, mooi week, gaan in vrede.